Heiligste staan fisies daar. En dit gaan bepaal of jy met jou hart sing en of jy met jou maag sing, aan wie se kant jy gaan wees. Ek wonder as jy dit gaan bepaal hoe ernstig jy is en vergeet van karaoke en vergeet van die pastoor en vergeet van jou hart gaan bepaal wie gaan jou kry. Ek wonder hoe gaan ons sing. Kos neem ons sitplekke. Baie dankie. Ek het 'n baie interessante boodskap vanmiddag nog geluister van Clemens Mans, daar die Kaap uit op Facebook, oor Kersfees. Dit was nogal baie insiggewend en dis waar ek hierdie vraag nou vra. Goed kyk na jou hart. Ek kyk of as Jesus moes kyk of ek kan sing, het ek dit nie gemaak. Maar ek wil graag sing. Wie van julle is bly dat julle in die huis van die Here is? Amen. Prys sy heilige naam. Kom ons buig ons hoofde en ons vra vir God se seën. Almagtige God en Vader, Here, hoe wonderbaar is dit in U teenwoordigheid. Here, ons is heeltemal te klein, Here, om in U teenwoordigheid regtig te staan. Ons moet almal op ons aangesig lê. Here, want U is 'n heilige God en ons is mense. Here, en ons maak partykeer soveel foute. Maar dankie dat U God is. Dankie dat U liefde is. Dankie dat U net daar is vir ons om ons te lei. Here, my gebed is dat U my lippe nou sal aanraak. Dat ek in die niet sal verdwyn en dat Heilige Gees in die voorhand sal kom verskyn. Here, dat U my sal help om die woord deur te gee soos wat U wil hê dat die mense dit moet ontvang. En ek sê vir U baie dankie, Here, vir die voorreg wat ek het om hier te staan en U woord vir die mense te gee. Baie dankie vir die woord wat U vir my gegee het. Ek eer U vir U goedheid en guns op my lewe. Amen. Amen. Nou, my vraag vanaand is, hoe lyk jou bruilofskleed? Daar's 83 verse in die Bybel opgeteken wat die woord kleed bevat. Ek gaan nie al 83 verse aanhaal nie, dan sit ons hier tot môre toe. Ek dink julle, daar's 'n paar mense wat nog werk en ek is een van hulle. Ons kan lees uit Jeremia 13 vers 1 tot 11, maar ek gaan net hier en daar 'n stuk aanhaal, so julle kan volg of my na die tyd net vra vir die verse. Die profeet Jeremia moes in opdrag van God 'n linnegordel dra as 'n simboliese teken. Hierdeur wou God met 'n simboliese teken 'n boodskap vir die volk bring. Net soos wat hy met gelykenisse met sy kinders gespreek het, met die volk om hulle te onderrig, het Jeremia simboliese dade gebruik om die boodskap aan die volk deur te gee. En dwars die woord van God vind ons dat linne geassosieer word met Christus en met die priesterskap. Ons vind dit so ver as in die dae van Aaron in Exodus. Nou die priester was op 'n spesifieke manier deur God beklee. Nou as ons gaan lees oor dit, het die Here vir Moses gesê hoe die klere lyk. Jy kon nie net sommer enigiets aantrek, jy was 'n priester. Hulle moes uitstaan. Hulle klere was heilig gewees. Eksodus 31 vers 10. En die kunstige klere en die heilige klere van die priester Aaron en die klere van sy seuns om die priesterambt te bedien. Eksodus 39 vers 41, die kunstige klere om in die heiligdom te dien, die heilige klere van die priester Aaron en die klere van sy seuns om die priesterambt te bedien. Nou 2 van sy seuns, omdat hulle 4 laat opgaan het, wat nie vir God aanneemlik was nie, was getref en hulle is dood. So ons weet hoe heilig is hierdie klere van die priesters. Nou, Numeri 20 vers 24 sê die volgende: Aaron sal by sy volksgenote versamel word, want hy mag nie in die land kom wat ek aan die kinders van Israel gegee het nie, omdat hulle teen my bevel wederstrewig was by die waters van Meriba. Neem Aaron en sy seun Eleazar en laat hulle op die berg Hor opklim en trek Aaron se klere uit en trek dit sy seun Eleazar aan. En Aaron sal daar by sy volksgenote versamel word en sterwe. Ek wil sê, Aaron was gestrip van sy ambt.
Ek dink dit moes baie hartseer vir hom gewees het en hy kon nie teen God gaan nie. God het klaar besluit. Linne verweer baie vinnig wanneer dit gewas word. Julle weet self, baie kledingstukke is maar van flimsy materiaal gemaak, so hoe meer jy dit was, dan val dit naderhand uit mekaar uit. Daarom moes die profeet Jeremia dit glad nie was nie, hy moes dit net so nuut bo oor sy klere aantrek en hy moes sy kleed daarmee vasmaak. Nadat hy die stuk kosbare linne lank genoeg gedra het, sodat die volk kon sien, moes hy dit by die Eufraatrivier gaan begrawe, sodat wanneer die watervlakke styg en daal, die klere nat en droog geword het, en so het dit vinniger verrot en verweer. En daarna kom die toepassing van die woord, die boodskap wat God vir hulle wou gegee het, want God was besonder lief vir die Jode. Hy het hulle baie, baie lief gehad. En hy wil graag in 'n intieme verhouding aan hulle verbind gewees het, soos 'n linnedoek om 'n man se lyf gebind word. Die volk was egter hoogmoedig en hardkoppig en hulle wou nie na die boodskap van die Here luister nie. En ons lees dit oralste van wat hulle uit Egipte land uitgelei is. Hulle wou net nie luister nie. Elke keer as die Here iets gedoen het, murmureer hulle. Elke keer as die Here iets doen, dan murmureer hulle. So hulle was nooit tevrede met niks nie. Hulle wou graag hulle afgode dien. En baie van ons is ook daar. Die gevolg is, net soos daardie stuk linnegordel verweer het, so het God se volk ook tot niet gegaan. Hulle was veronderstel om God se roem te wees en om te verheerlik, maar nou, sonder God is hulle nutteloos en hulle is betekenisloos vir God. Die boodskap vandag is net so aktueel vir ons. God wil ons ook soos 'n linnegordel aan hom vasmaak. Hy wil hê dat ons moet lewe in dit wat hy vir ons gegee het. Jy het 'n spesifieke posisie. Jy's bekleed, jy in sy woord sê hy vir ons, jy's kind, jy's koning, jy's koningin van God. Amen. Jou posisie in Christus moet soos die linnegordel wees. Jy moet stewig aan God vasgebind word. Jou verlossing en regverdige dade moet gebruik word, dit waarvoor God jou herskep het. Hy het jou herskep, hy het jou 'n nuwe skepping gemaak. Die dag toe jy sê, Here, hier is ek, neem my lewe, maak dit u sinne. Toe het hy jou niet gemaak en jy moet vrugte dra in sy diens. Dit is 'n baie eervolle posisie. Jy moet jou posisie met eer beklee. Jeremia 13 vers 11 sê God dat hy verlang dat sy lewe sal roem en eer en vir hom tot 'n sieraad wees. Moet God nie in die skande steek nie. Moenie dinge doen wat hom sal teleurstel nie. Gebruik jou posisie om God te eer. Ons gebruik ons posisie vandag baie mense, en ek sê nie almal nie, moenie dink ek kam julle almal onder dieselfde kam nie, om onsself te verryk. Die Here se woord sê, elkeen hardloop na sy eie huis, en ons dra nie sorg vir God se huis nie. Nou, baie mense dink dat, en dis ongelukkige ding wat die Satan op jou pad plaas. Hy sê, hoekom wil jy gee? Jy's te arm, jy kan nie gee nie. Hoekom wil jy die gawes wat die Here vir jou gegee het gebruik? Jy kan dit nie gebruik nie. Wie is jy? Wie dink jy is jy? En so voel jy eintlik minderwaardig en jy voel, ek is niks nie, God kan my nie gebruik nie. Nou, wanneer jy besluit om jou gawes en jou talente te begrawe, dan gaan Here iemand anders te gebruik. Pastoor het dit vanoggend gesê, elke keer wanneer iemand 'n woord bring, dan dink ek weet nie hoekom wil ek die woord bring vanaand nie, want almal preek my preek vooruit, maar ek weet dat die Here my geroep het om die woord te bring. Sonde lyk aanvanklik baie aanloklik en lekker. Dit word meestal in die geheim gedoen en die effek daarvan is dat jy geleidelik en totaal verwoes word. Soos wat die linne sy klering, sy glans en sy sterkte en sy skoonheid verloor, wil niemand niks daarmee te doen hê nie. Allermins wil die heilige God daarmee geassosieer word. Nou, Josef het ook 'n kleed gehad. Ons gaan lees in Genesis 37 van die 3de vers af. En Israel het Josef baie meer lief gehad as al sy seuns, want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom en het vir hom 'n lang rok met goue moue gemaak. Toe sy broers sien dat sy vader hom meer lief gehad het as al sy broers, het hulle hom meer gehaat en hulle kon nie vriendelik met hom praat nie. Ook het Josef 'n droom gehad waar hy vir sy broers gaan vertel het, gesê het, julle gaan nog voor my neerbuig, en hulle was daaroor nog meer kwaad en hulle het hom meer gehaat. En ons sien dat Josef alhoewel verwerp en uitverkoop deur sy broers,
het hy geweet dat God het 'n groot raadsplan vir hom. Daar het 'n groot droogte in die land gekom en sy broers het wel voor hom verskyn en hulle het hom nie erken nie, maar hy het hulle dadelik erken. Maar omdat hy 'n nederige man was, het hy dit nie teen hulle gehou nie en hy het vir hulle gesê, maar die Here het my vooruitgestuur reeds om hier te wees vir julle. En dan lees ons ook dat Potifar se vrou, vanaf die 7de vers daar in Genesis 39, Potifar se vrou het haar oor na Josef opgeslaan. Nou, hy moes sekerlik 'n aantreklike man gewees het vir die vrouens wat nou weet hoe 'n mooi man lyk. En sy het vir hom gesê, kom hou gemeenskap met my, maar hy het geweier en aan die vrou van sy heer gesê, kyk, deur my is dit dat my heer geen kennis neem van wat in die huis aangaan nie. Alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie en het my niks onthou nie behalwe u, omdat u sy vrou is. Hoe kan ek dan hierdie kwaad doen en teen God sondig? En nadat sy met Josef dag na dag gespreek het en hy na haar nie wou luister om by haar te lê om met haar gemeenskap te hou nie, kom hy eendag aan die huis om sy werk te doen terwyl niemand van die huisgenote binne was. Hier wil ek sê, die duiwel lê in loer en hy kyk wie hy kan vernietig en wie kan hy verwoes. Maar dan lees ons in Jakobus 4 vers 7 sê die Here, onderwerp jou aan God, weerstaan die duiwel en hy gaan van jou wegvlug. Toe gryp sy hom aan sy kleed en sy sê, kom hou gemeenskap met my, maar hy het sy kleed aan haar hand laat agterbly en hy het gevlug en hy het na buite geloop. Die Here was sekerlik baie trots op Josef. Toe sy dan sien dat hy sy kleed aan haar hand laat bly en buitentoe vlug, roep sy na haar huisgenoot en sy sê vir hulle, kyk, hy, dis nou haar man, het vir ons 'n Hebreëse man hier gebring om met ons die gek te skeer en hy het na my toe gekom om met my gemeenskap te hê. En ek het hard geskreeu en toe hy hoor dat ek my stem verhef en ek skreeu, het hy sy kleed by my laat agterbly en hy het gevlug en hy het buitentoe geloop. En sy het sy kleed by haar neergelê totdat sy heer tuis gekom het. En sy het hom met dieselfde woorde aangespreek en gesê, die Hebreëse knegg wat jy hier vir ons aangebring het met my kom gek skeer. Toe ek my stem verhef en skreeu, het hy sy kleed by my laat agterbly en hy het buitentoe gevlug. Toe sy heer die woorde hoor, waarmee sy vrou hom aanspreek, so en so het jou knegg met my gedoen, het hy baie kwaad geword. En die heer van Josef het hom laat vang en in die gevangenis gesit op die plek waar die gevangenis van die koning opgesluit was. My vraag vandag aan jou is, man of vrou, as ek sê man, dan word die vrou ingesluit, want ons is almal sondig. Is jy bereid om dit waarvoor jy staan, opgesluit te word? Of soog jy vir die versoeking wat die versoeker op jou pad plaas? Weerstaan jy die vrouens, gee jy toe aan hulle verlokking en hulle verleiding, of hou jy by jou belofte wat jy voor God en die mense afgelê het, om te sê dat die man of die vrou wat hier langs my staan, ek sal hulle beskerm, ek sal vir hulle lief wees en ek sal hulle versorg? Of soek jy losmaking en kyk jy rond, dwaal jou oë? Of sis jy jou gewete om te sê, maar my vrou lyk nie meer so goed soos die dag toe ons getrou het nie, jy so 'n bietjie vir jouself gaan kyk in die spieël, hoe lyk jy? Kyk mooi, die sonde wat jy in die geheim doen, jy wil nie graag hê dat dit moet uitkom nie. Jy wil nie hê dit moet aan die lig kom nie. Aan die begin stry jy teen die suigkrag van die sonde, later is dit verslawend. Dis soos die watervlak wat styg en daal. Dan oorspoel dit jou skielik. Jy bied nie eens meer weerstand daarteen. Die resultaat daarvan, sonder dat jy agtergekom het, is totaal verwoesting. God kan jou nie meer gebruik nie. Jou Christen vriende en jou familie, jou geliefdes wil niks meer met jou te doen hê nie. Jy word geïsoleer en jy is op pad hel toe. Vra jouself af hierdie vraag. Waar is jy tans besig om deur God se vingers te gly? Waar is jy ongehoorsaam aan God se stem? Dit kan 'n onskuldige stokperdjie wees wat jy mee begin het, of 'n ekstra werkie om ekstra geld te verdien. Dit steel jou stilte tyd met God. En die Here vra, wanneer gaan jy weer terugkom na my toe? Daar's 'n rede hoekom God verwag dat ek vandag hierdie woord aan jou moet bring. Die Here vra, kom terug na my toe. Wees gehoorsaam, want jy weet presies wat dit is wat jy doen, wat jou wegloop van God af. Jy het 'n belangrike en 'n verantwoordelike taak. Hierdie gordel wat jy het, dit het 'n spesifieke doel. Nou ek het gaan kyk, 'n gordel is eintlik 'n beld wat jy dra. Dit hou jou klere bo. As jy hom nie het nie, dan is jou klere hinderlik, dit hang los of
dit is net hinderlik. Jy wil graag jou klere moet netjies lyk, jy wil netjies lyk. God het jou herskep, jy's weergebore. Hy het vir jou besondere gawes gegee, hy het vir jou vermoëns gegee en hy het jou op 'n spesifieke plek geplaas om in sy dienste te wees. 'n Gelowige is nie sommer net op enige plek geplaas. God het jou in daai posisie geplaas. As pa moet jy 'n voorbeeld wees vir jou kinders. Want jy is die hoof van jou huis. Jy moet 'n klimaat skep in jou huis waarbinne jou kinders die waardes van God kan leer liefkry. Sy beginsels wil doen. Jou vrou moet opkyk na jou waardige leierskap. Jou vrou moet jou leiding so geniet dat sy graag onderworpe aan jou wil wees. En jou kinders moet veilig voel in jou teenwoordigheid. Dan as werkgewer, jy bepaal die rigting en die invloed van jou besigheid. Jy's in werklikheid is die CEO van God se besigheid. Maak seker dat jy die voorbeeld stel. Leef so en leer jou mense van die waardes van eerlikheid, van respek vir mekaar, van geduld, van liefde, van nederigheid, hardwerkendheid, omgee. Maak seker dat jou besigheid gebruik word om God se koninkryk uit te brei. Nou, ek wil ook praat oor Ester. Nou, die Jode is in ballingskap weggevoer. En Mordegai kom na haar toe, haar oom, want haar ouers is ook doodgemaak in die tyd wat hulle weggevoer was. En hy kom na haar toe, hy sê, gaan na die koning toe, Haman het sy mes in vir ons, hy wil ons doodmaak. En sy sê, sy is ook maar mens, jy word nie beskielik holy, jy is nie meer bang nie. Sy is ook mens, en sy sê, maar ek is bang, die koning het op my maand laas geroep, ek kan nie net ingaan nie, as hy sy scepter uithou, dan kan ek ingaan hom, as hy nie sy scepter uithou nie, is hy dood. En hy sê vir haar die volgende woorde, want as jy nou werklik swyg, sal daar van 'n ander kant af verligting en redding vir die Jode tot stand kom, maar jy en jou familie sal omkom, en wie weet of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie, tot die koninklike waardigheid geraak het nie. Nou as ons die verhaal gaan lees, koningin Vashti was 'n verskriklike mooi vrou, en die koning het daarvan gehou met haar te spog, maar hierdie dag was sy 'n tipiese vrou. Sy was nikkerig geweest. En toe hy haar roep, toe sê sy, ek gaan nie gaan nie. Jy kan maar doen wat jy wil, ek gaan nie gaan nie. En nou is die koning, nou dink hy, nou, hoe moet ek nou maak? Dit het nog nooit met hom gebeur nie. Vrouens luister na hom, hy het autoriteit. En hy vra vir die manne wat by hom is, wat moet ek nou maak? En hulle sê, jy sal haar van haar aanpaf moet onthef, want anders gaan die mense van die stad daarvan te hoor kom, en hoe gaan ons dan nou wees in ons huise? Die vrouens gaan maak net soos hulle wil, hulle gaan dink hulle is die baas, dan sit ons so lekker dwars vir ons man se koppe, nee? So het Ester toe nou koningin geword, as gevolg van Vashti se ongehoorsaamheid. So dis hoekom Mordegai hierdie woorde aan haar kon sê, jy is in hierdie tyd geroep om ons te red. Ester het vir 3 dae gaan vas, sy en haar diensmeisies, sy het ingegaan na die koning toe, en sy het haar versoek gerig, en sy en haar volk is gered. En Haman is opgehang, en Mordegai was verhoog. Ons lees hier in Ester 8 vers 15, en Mordegai het van die koning weggegaan, in 'n koninklike kleed, van pers en wit, met 'n groot goue kroon op, en 'n mantel van fyn linne en purperrooi stof, terwyl die stad Susan jubel en vrolik was. Hierdie gordel van jou, dit versier jou klere en dit lyk mooi, so versier jou getuienis van jou lewe, jou mooi woorde, die liggaam van God, dit word vereer. Doen dit wat God van jou verlang, smaakvol en met grasie, want so word God meer sigbaar en meer geseënd in jou lewe. Mense wat met die Heilige Gees vervul leef, se gedrag kom al hoe meer in ooreenstemming met God se gedrag. Woorde en gedagtes wat vanuit die hart van God kom en opreg uitgespreek word, klink anders. Die inhoud daarvan is gevul met begrippe en met kennis wat lewe bring. Dit verander mense se sieninge, dit verander mense se gemoedstoestand, wanneer dit opregte woorde is wat nie betwyfel word nie. As ons kyk na Samuel, sy ma Hanna het hom afgebid, eintlik afgesmeek van God af. En sy het gesê, Here, as ek 'n seun het, gaan ek hom weer teruggee. En toe hy klaar gespeen is, het sy hom teruggevat, en hy het onder Eli se hand groot geword. En elke jaar het, wanneer sy opgaan na die huis van aanbidding toe, in Jerusalem, om daar offers te bring aan God, het sy vir hom 'n nuwe kleed gevat, want jy groei, so jy bly nie 7 of 8 of 9 jaar oud nie, ek weet nou nie oud was hy gewees nie,
Ek reken maar miskien so 8 toe sy ma hom na die tempel toe gevat het. En ons weet dat Samuel was maar 'n jong seun gewees toe die Here hom eintlik geroep het om die volk te dien. Ons lees in Samuel 3 vers 1. En die seun Samuel het die Here gedien voor Eli. En die woord van die Here was skaars in die dae. Gesigte was daar nie baie nie. In die tyd, terwyl Eli op sy plek lê en slaap, sy oë het al begin swak word, sodat hy nie kon sien nie, toe die lamp van God nog nie dood gegaan het nie. En Samuel lê en slaap in die tempel van die Here, waar die ark van God was, het die Here na Samuel geroep, en hy het geantwoord, hier is ek, want hy het gedink dat dit Eli was wat hom roep. En die derde maal merk Eli dat dit die Here is wat die seun roep. Daarom sê Eli vir hom, gaan lê, en as hy jou weer roep, dan moet jy sê, antwoord Here, u knegt hoor. Hier van vers 7 sê hulle, maar Samuel het die Here nog nie geken nie. Ook was die woord van die Here nog nie aan hom geopenbaar nie. Baie van ons sit hierso in die huis van aanbidding geklee met godsaligheid. Ons ken nie werklik die Here nie. Verlang jy om 'n ambt te hê in God se koninkryk? 1 Timoteus 3 vers 1. Lees ons die volgende. Dis 'n betroubare woord. As iemand na 'n opsienersambt verlang, begeer hy 'n voortreffelike werk. 'n Opsiener dan moet onberispelik wees, die man van een vrou, nigter, ingetoe, fatsoenlik, gasvry, bekwaam om te onderrig, geen drinker, nie 1 glasie wyn, perhaps miskien nie 'n biertjie nie, geen vegter, geen vuil gewinsoeker nie, maar vriendelik, geen strydlustige nie, geen geldgierige nie, een wat sy eie huis goed regeer en sy kinders in alle waardigheid en in onderdanigheid hou. Maar as iemand nie weet om sy eie huis te regeer nie, hoe sal hy kan sorg dra vir God se gemeente? En ons lees dat Eli se 2 seuns, want Eli was nie streng met sy seuns nie, en omdat hy nie streng was met sy seuns, het hulle gesterf as gevolg van hulle pa, wat ongehoorsaam was. God hou jou dop. God voel goed oor jou voorbeeld, en hy word geëer deur die voorbeeld. Mense wil graag jou voorbeeld volg. Daar's baie mense wat graag in pastoor Ben se voetspore wil volg, want hy's 'n anointed man of God. Jou linnegordel is mooi. Mense sien die impak wat jou woorde en jou dade doen. Hulle wil deel wees van daai kleurvolheid wat jou lewe, wat God gebruik om ander mense te beïnvloed. Jou kleed sê ook iets omtrent jouself. Nou, as ons die verhaal gaan lees van Lazarus en die arme man, dan sien ons dat Lazarus was gekleed in mooi klere. Ek wil sê, hy het koninklike klere aangehad, want hy kon dit bekostig. Maar die arme man, daarenteen, sy klere was verslete, dit was oud, dit was vuil. Sy skoene was dalk stikkend. Ons sit mos sommer so labels daar op mense, as ons mense sien. Kom ons kyk wat sê Jakobus 2 vers 2 tot 5. Want as daar in julle vergadering 'n man inkom met goue ringe aan sy hand en 'n pragtige kleed aan, en daar kom 'n arme man in met vuil klere, en as julle opsien na die man met die pragtige kleed dra en vir hom sê, gaan u op hierdie goeie plek sit en vir die arme, gaan staan jy daar op een kant of kom sit jy by my voetbank. Het julle dan nie by julle self onderskeid gemaak en regters met verkeerde oorlegginge geword nie? Luister my geliefde broeders, het God nie die armes van hierdie wêreld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom liefhet nie? Nou ek wil net gou iets demonstreer. Nou gister gaan bid ons daar op die berg in Pretoria, ons is bikers, vir die wat ons nie ken nie. Nou ek lyk nou baie smart. Nou jy het gevra of ek gaan stil staan net gou hierdie oomblik. Lyk mooi, nee. Amen. Nou het ek my naweek kleed aan. Nou baie mense is verskriklik bang vir bikers, want ons is rof. En ons is onbeskof en ons is aaklige mense, maar dit is nie wie ons is nie. Ons is nog steeds dieselfde persoon. Al het ons 'n ander baadjie aan, bly ons dieselfde persoon. Nou pastoor Pieter Kleinsmid het hier vir ons kom vertel dat pastoor Ben het 'n kleed aan. Nou almal weet dat pastoor Ben is nie net hier
hy's op die radio, hy's op die TV. Hy's 'n gesalfde van die Here. Die Here gebruik hom om sy koninkryk te verbreek. Ons gaan kyk Jabes se kleed. Sy kleed was een van smarte, want sy ma het oor hom gespreek. Nou, hy het na die Here toe gegaan en gesê, Here, ek wil nie 'n man van smarte wees nie. Verbreek my grondgebied, Here, seën my. En die Here het vir hom gegee wat hy gevra het. Hoekom? Want hy het in God se wil gebid. Hy het nie gevra vir die dubbelstorie huis en die Mercedes en al daai goed nie. Ons lees in Spreuke 3 vers 5 tot 6. Dat ons die Here moet vertrou met ons hele hart en ons moenie op ons eie insigte steun nie, maar ons moet God ken in al ons weë, dan sal hy ons gebede, ons paai vir ons gelyk maak. Is jou bruilofskleed bevlek met sonde? As jy bereid van Christus wil wees, mag die volgende glad nie deel uitmaak van jou lewe nie. Efesiërs 5 vers 5. Want dit moet julle weet, dat geen hoereerder, of onreine, of gierige aard, wat 'n afgodedienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van God nie. 1 Korintiërs 5 vers 11, maar nou skryf ek aan julle, om nie om te gaan met iemand, al staan hy as 'n broeder bekend, 'n hoereerder is, of 'n gierige aard, of 'n afgodedienaar, of 'n kwaadspreker, of 'n dronkaard, of 'n rower nie. Met so iemand mag julle selfs nie eens saam eet nie. Dis 'n harde woord, maar God sê dit vir ons. Hy waarsku ons in sy woord, dat ons nie met hierdie mense moet meng nie. Want hulle kan jou aftrek. As kind van God is ons deel van die Nuwe Testament, want God het gekom, het gesterf aan die kruis, en hy het vir ons 'n nuwe gebod ingestel. 1 Korintiërs 10 vanaf die 12de vers. Daarom wie meen dat hy staan, hy moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe die van 'n menslike nie. Maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit sal kan verdra. Daarom my geliefdes, vlug vir die afgodediens. Ek spreek soos met verstandige mense. Oordeel self wat ek sê. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie, en die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die liggaam van Christus nie. Omdat dit een brood is almal een liggaam, want ons het almal deel aan die een brood. Verskoon tog? As ons na God se kleed gaan kyk, dan lees ons in Openbaring 1 vers 13. En tussen die 7 kandelaars, een soos die seun van die mens, met 'n kleed aan, wat tot op die voete hang, en gegord om die bors, met 'n goue gordel. Openbaring 19:13. En hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was, en sy naam is die woord van God. Openbaring 19:16. En hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings en die Here van die Here. Nou die woord leef tussen ons. Ons hoor die woord van die kansel af, ons hoor die woord op die radio, ons hoor die woord op die TV, en ons gaan geoordeel word oor ons die woord geken het, ons het hom geleer, baie van ons het met die woord groot geword, party van ons het onder die banke gelê en slaap, ons het die woord van God gehoor. Daar's 'n jong man wat partykeer langs my sit, en ek het hom al dopgehou, dan dink ek, hy sit nou en speel, maar luister hy, en hy luister wel. So ons moenie die jonkheid verag van die kinders nie, hulle luister, al dink ons hulle luister nie. Nou God is die weg, die waarheid en die lewe. Wanneer gaan jy hom aanvaar as dit? Jesaja 1 vers 18 sê vir ons, kom en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Ons moet net tot God nader en ons sondes bely. Ons kan nie toelaat dat ons kleed met sonde belaai word nie. Die Here roep ons reg deur sy woord om tot bekering te kom. Wanneer jy tot redding gekom het en jy word bekleed met 'n nuwe kleed, sê die Here in Openbaring 19 vers 18, want ons is die bruid van God. En aan haar, die bruid van God, is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Het jy die koste bereken toe jy vir God ja gesê het, jy gaan hom volg in gees en in waarheid? Weet jy wat jy moet doen wanneer jy tot bekering gekom het? Die Here sê in sy woord vir ons moet disippels gaan maak. Jou spraak moet jou weggee. Het jy geweet dat die mure van die kerk in verwoesting lê?
soos wat Jerusalem se mure in 'n pyn lê, en wie moet dit herstel? Ook het vergeet is pastoor Ben, want hy's die prediker, hy's die herder van hierdie gemeente. Dis mos nie ons werk nie, hy werk net 1 keer 'n week, man, is op Sondag. So hy moet die mure gaan herstel. Toe Elisa met die Baal-profete gespot het op die berg Karmel, het hy daar vir God 'n nuwe altaar gebou. Moet ons nie vandag 'n nuwe altaar vir God oprig nie, maar nee, ons bedroef die Heilige Gees, want die Heilige Gees sê vir ons, gaan doen iets, dan sê ons, Here, ek kan nie nou nie, Here, ek weet nie hoe nie, Here, ek het nie genoeg kans nie, kom aan kerk, wie van julle het dit nie al gedoen nie, wat julle vir die Heilige Gees gesê het, ek wil nie nou nie, ek kan nie nou nie, ek is ongehoorsaam, pastoor Ben het dit vanoggend gesê, ek sê, hoe dan gaan my preek? Gaan na die Here toe, vra vir hom, Here, wys vir my, waar lê die altare verwoes, sodat ek kan help om dit te herstel. Beklee jou met die regte waardes, beklee jou met 'n leefstyl, wat mense weer opgewonde maak oor God. Jou voorbeeld moet mense lus maak om God te aanbid. Hulle moet weer die waardes van God in hulle self kan sien. Hulle wil geassosieer word met God se waardes. Kleurvol en stylvol is in die mode. Jy sien dit raak, dit laat jou mooi lyk. Jou aanbidding in jou stilte tyd en wanneer ons hier, ons samekomste is, moet kosbaar wees. En almal in jou huis moet deel wil wees van dit. Die manier hoe jy dit geniet, gaan bepaal hoe ander mense dit sien. Getuig met lof van God. Getuig met jou ontmoeting, jou gebedsverhoringe, jou gesprekke met God. Getuig van jou wandel en jou aanbidding tot God. Sing weer tot God. Besing sy almag. Miskien is jy die eerste een wat 'n nuwe leefstyl van oorwinning in God se krag doen. Want jy kan dit nie uit jouself uit doen nie, glo vir my. By jou huis, by jou skool, by jou werkplek, besef dat jou lewe kleur moet gee aan jou omgewing. Die wêreld is stikkend en is verpletterd, sonder opbouende waardes, sonder helende krag. Elke dag hoor jy van kinderhandel, van pornografie, van dwelms, van geweldsmisdaad, van korrupsie, van diefstal. Die wat mense bedien, as ons na mense toe gaan, dit is wat ons hoor. Dis hoe stikkend die wêreld is. God stuur jou in hierdie stikkende wêreld in om verskil te gaan maak. Hy stuur jou soms in, soos 'n lam onder die wolwe, maar jy moenie bang wees nie, want jy is koning, jy is koningin van God. Bly net in posisie. Jy is styf teen God se liggaam vasgebind en hy ondersteun jou. Bly leef naby aan God en hy sal vir jou sorg. Dat jy soos Israel van ouds in 'n verhouding met hom sal lewe. Hy wil jou styf vasmaak aan hom. Hy wil nie hê dat jy in die wêreld eers 'n draai gaan maak nie. Bly net by hom. Ons weet die tyd is min. Alles gaan oor hom. Jy dien hom. Jy kan nie op jou eie beweeg nie. Die linnegordel beweeg waar die liggaam beweeg. Elke detail van sy beweging moet jy volg. Waar die liggaam gaan, moet jy gaan. Wat die liggaam doen, daarvan is jy outomaties deel van. Ek is nou volmaak geïntegreer met God se lewe. Ek dien hom met liefde, gehoorsaamheid, betroubaarheid en diensbaarheid. Hierdie linnegordel kom net tot sy reg wanneer dit reg gebruik word. Ons sien, toe Jeremia die gordel gaan begrawe het, was dit nutteloos. Niemand kon niks daarmee doen nie. Die Here het vir jou talente en gawes gegee, moet dit nie gaan begrawe nie, gebruik dit vir God, vir die uitbreiding van God se koninkryk. Moenie eenkant staan en onbetrokke wees nie. Die vermoëns en wat die Here jou gegee het hy dit vir jou gegee, want jy het die persoonlikheid daarvoor, jy kan dit doen. Jy's 'n oorwinnaar in God. Die Here kan nie iemand anders te gebruik nie, want jy het die persoonlikheid en jy's op 'n plek gesit, sodat jy dit kan doen waarvoor God jou geroep het. Satan gaan jou mislei, verseker. Hy gaan jou laat dink, dat is lastig, dis irriterend om betrokke te wees. Hy gaan vir jou sê, jy het nie genoeg om te gee nie, en ek praat nie oor geld nie. Dit gaan nie net oor geld nie. Die Here kom nie net en sê geld. Hy gaan jou ook laat dink dat jy gaan verarm as jy gee. Daai arm weduwee het meer gegee as al die rykes, want sy het dit met die regte gesindheid gedoen. So wanneer jy vir God sê, Here, ek wil, as die Here vir jou roep en hy sê, gaan Springs toe, daar, dis die area waar wil jy moet wees, begin 'n sulk kom wys, dan sê jy, maar ek het niks, wat gaan ek vir die mense gee, of wat gaan ek vir hulle gee om te eet, dan sê die Here vir jou,
raak rustig my kind, moet oor niks bekommerd wees nie, ek sal voorsien. Want hy, pastoor wens altyd, hy is ons pa, hy alles besit, hy besit alles, daar's niks in die wêreld wat nie syne is nie. Gelowiges wat aktief deelneem in 'n gemeente, hulle voel nuttig, hulle voel dat hulle doen iets vir God. Maar mense wat onbetrokke is, hulle sien altyd iets verkeerd met die ander wat iets doen vir God. Hulle het altyd 'n kritiserende woord, want hulle staan eenkant en hulle dink, ek dink ek sou baie beter kon gedoen het. As jy dit beter kan doen, raak asseblief betrokke en hou op kritiseer. Gelowiges wat betrokke is baie, baie gelukkiger. En dan is God ook tevrede met dit wat jy doen, want dit maak nie saak hoe krom en skeef jou pogings is nie, God waardeer dit, want hy sien die hart waarmee jy dit doen. Dit gaan nie oor hoeveel jy gee en wat jy doen. Solank jy nederig bly en jy staan aan God se diens, dan is jy reg. Handelinge 20 vers 35 sê Jesus, om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Wie stem saam met my? Amen. Prys die Here. Jy sal agterkom dat daar baie mense is wat dalk jaloers is op jou. Moenie worry daaroor nie. Bid net vir hulle. Sê Here, hierdie persoon wil graag ook hê wat ek het. Geef hulle asseblief, Here, terwyl hulle slaap sommer. Seën hulle. God wil trots wees op jou. Hy wil absoluut net geëer word deur jou optredes oor jou doen en late. Nou daar's gedeeltes oor in die woord oor wapenrusting. Ek lees gou Lukas 11 vers 21. Wanneer 'n sterk man goed gewapen is sy huis en sy besittings veilig. Maar as een kom en hom oorval wat sterker is as hy en hy oorwin hom, neem hy sy volle wapenrusting weg waarop hy vertrou het en hy deel sy byt uit. Nou as ons Efesiërs 6 vanaf die 11de vers lees, gee die Here vir ons die wapenrusting sodat ons staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen die vlees en die bloed nie. Jy beklei nie teen 'n mens nie. Jy beklei teen die satansmagte, die owerhede in die lig, die wêreldheersers van in die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Vers 13. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete, die bereidheid van die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle die vuurige pyle van die bose kan uitblus, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees, dit is die woord van God, terwyl julle met alle gebed en smeekinge by elke geleentheid bid in die Gees en juis daartoe waak, met alle volharding en smeeking vir al die heiliges. My woord is nou klaar, ek sou graag die musikante wou vorentoe roep, maar hulle is nie vanaand hier nie, maar dit maak nie saak nie. Ek wil graag 'n seëngebed oor elkeen afbid, en dit gaan so. Mag elke oomblik naby Jesus, mag jy elke oomblik naby Jesus leef, en in 'n intieme verhouding en in 'n absolute gehoorsaamheid saam met hom wandel. Mag jou lewe kleurvol vir God skitter en hom verheerlik. Mag dit vir jou groot vreugde en plesier verskaf, wanneer jy jou offergawes, jou talente en jou tyd aan God wy en in sy diens aanwend. Mag jou lewe soos fyn linne skitter. God wat jou styf naby hom dra en beskerm, soos 'n linnegordel, sal elke dag so deur jou lewe verheerlik word, en hy sal jou met trots aan sy Vader bekendstel, en hy sal jou vir altyd koester. Amen.